Hier is zondag bij Upper Room kijk ons verder naar de evangelie van Marcus. Hierdie journey het al zoveel mensen geblazen en ons wil graag hê, jy moet deel wees daarvan. So kom hierdie zondag, breng iemand saam en kom so 'n paar minute vroeg, geniet 'n koffie saam met ons. Ons wil graag met jou connect. Sien jou hierdie zondag, 6:00. Goeiemôre en welkom bij Agapai Gemeente. Indien jy vandag niet hier is, wil ons jou graag uitnooi om bij ons gazebo draai te kom maak na afloop van die diens, waar ons so graag met jou wil connect om vir jou meer inligting te kan gee. Ons hoop jy geniet die diens vandag en ons as kerk en gemeente sien uit om hierdie pad saam met jou te begin stap. Haasai, goeiemôre julle. Hoe gaan dit vanoggend met julle allemaal? Baie, baie welkom. Kijk, hier die winter is soos die biermanse honde van jou, nee. Ek kry net nie einde nie. As jy sien, is hulle weer terug. So, kom ons staan bykie op, kom ons groet vir iemand, sê vir iemand, is lekker om jou te sien. Beweeg bykie rond, sê vir iemand, hallo, jou hare lyk stunning. Sê vir iemand, jy het 'n mooi baadjie aan, wat ook al jy weet. Of hoekom het jy nie 'n baadjie aan nie, is dalk eerder die way to go. Ja, en dan as julle welkom voel, kan julle gerus sit weer. Ons wil vir almal wat online ingeskakel is ook sê baie baie welkom by die diens. Ons bid en vertrou dat jy regtig waar ook die Here se teenwoordigheid sal beleef en dat jy sal ervaar dat die Here daar so in daai space ook vandag is, daar waar jy is. So mag jy ook vandag 'n geesvervulde diens hê en mag jy beleef hoe die Here net daar opdaag. En dis my gebed vir elkeen van ons wat vandag hier is, dat jy ook die Here se teenwoordigheid sal ervaar en dat jy sal die Here tangible sal beleef vandag in hierdie plek. So voordat ons verder gaan, wil ek net so een of twee goed noem. En ons het die afkondigings en ons het die nuusbrief wat ons uitstuur. Elke saterdag stuur ek hom uit, saterdag aan, daar rond. So gisteraand het ek hom so bietjie later uitgestuur. Ek moes eers oor die verlies kom na die Springbokke toe nou nie gewen het nie. Ek weet nie wat het gebeur in die laaste 10 minute nie. Ek sê vir Melindrie, nee, nou die ding heeltemal hand uitgeruk hierso. So, ek weet nie, maar dis seker nou maar die lewe. Mens moet maar opstaan en jouself bymekaar kry. Maar as jy nie op die nuusbrief, as jy hom nie kry nie of so nie, asseblief teken aan op ons gemeente se WhatsApp groepe. Ek stuur hom elke saterdag aand uit en in die nuusbrief sê ons sommer so 'n bietjie wat gebeur het en ons sê daar wat gaan gebeur en die belangrike datums. So as jy nie noodwendig weet wat in die gemeente aan die gang is nie, dan is dit 'n goeie idee om die nuusbrief te kry. En as jy nie die nuusbrief het nie, op die gemeente groepe te kom. So die links is out there. OK. So in daardie nuusbrief sal jy sien binnekort dat ons gaan een van die dag gaan ons begin regmaak weer vir Veldwinkel. So Veldwinkel, as ek reg onthou, is die 12de November en dis waar ons uitreik na die minderbevoorregte gemeenskappe van Rustenburg en hulle soveel as moontlik van hulle bymekaar probeer kry en hulle probeer bless vir die maand van Desember wat kom. Want Desember is 'n maand wat almal op vakansie gaan, almal weggaan en is baie moeilik en daar's baie keer niemand wat aan daai ouens dink in daai tyd. So ons met kos en met klere en in elke opsig wil ons hulle kom bless. So ons wil jou nooi om so lank deel te wees van dit. Ons gaan bokse, gaan ons hier voorsit. Daar gaan plek wees waar jy klere kan gaan insit. Enige ou klere, onthou, ons gooi nou klere uit soos ons nou seisoene wissel. Enige kosse, blikkies kos, nie bederfbare voedselprodukte, sit dit in daai bokse. Speelgoed, ons het baie speelgoed vir die kinders nodig. So ons gaan dit Sondag hierso uitsit in die gebou, groot bokse en dan wil ons jou nooi om soos jy Sondag kom als daarso in te gooi. Ons wil dit asseblief hê. En dan wil ons dit gebruik met Veldwinkel 2022 hierdie jaar. So dis baie belangrik, die 10de September is dit ons 'n spesiale pa en dogter ontbyt. Alle pa's in die huis wat dogters het. Jy is hartlik uitgenooi om jou dogter saam te vat. Bespreek asseblief by die kerkkantoor, jy kan by Sean bespreek. Dit gaan regtig 'n ongelooflike event wees vir pa en dogters om nader aan mekaar te kom. Is by Klipgat die venue. Dit gaan regtig spesiaal wees. So asseblief, as jy weet, as jy van jou vriende het, nooi hulle saam, hulle en hulle dogters, en maak dit 'n spesiale dag waar jy en jou dogter kan connect. So ons bid regtig dat jy deel sal wees van hierdie. En dan sal nou baie ander goeders. So ek wil hê jy moet nog net die nuusbrief dophou, ek kan nou nie alles vandag hierso sê nie, maar ek sê so 'n paar wat ek sommer vandag onthou. En nou wil ek hê, jy moet vandag ten volle engage in hierdie diens.
Ek wil jou nooi om met jou hele wese vandag hierso te wees. Jou lichaam is nou klaar hierso en dis well done. Nou wil ek jou vra om hier te wees met jou gees en ook met jou siel. En jou siel is jou emoties, dis jou wil en dis jou denken. Dis wat jou siels dimension is, dat jy, jou hele jy vandag present sal wees hierso. En dit wat die Here vir jou wil kom doen, dit wat die Here vir jou wil gee, jy wat online ingeskakel is, dat jy vandag dit sal experience, dat die Here in elke facet van jou leven kan kom inspreek, in worship tyd, in gebedstyd, in die boodskap tyd, elke tyd dat die Here jou sal kom oplig vandag en sal kom rejuvenate. Dit is my gebed vandag. So is jylle reg vir die diens? Is jylle gereed daarvoor? Daar is sy, prijs die Here. Soos in die tyd van worship ingaan en weer eens, dis net die tyd wat ons jou wil nooi, platform wil skep, wat jy met die Here kan connect. So die musikante is gewone mense, is gewone instrumente, is een gewone diens, en wat ons dan nou vertrou is, dat die Here op een buitengewone manier hier, so sal opdaag en hier so vandag sal wees. So die buitengewone gedeelte is wat God kom doen. Dit wat ons hier doen is maar net wat ons kan doen vandag. Ons kan een poging vir die Here aanwend, om dit te gebruik om met jou te connect vandag. So baie, baie dankie dat jy hier so is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag net hier in die teenwoordigheid by mekaar kan kom, Here. Dankie dat ons vandag sommer net, en skielik nou weer koue dag, Here, tyd kan vat en in ons weke paar minute op sy kan sit en sê, Here, dat hierdie gee ons vir u, dis dedicated vir u, Here. Ja, Here, elke dag is veronderstel om die heel dag oor u te gaan, maar u wil hê dat ons 'n afgesonderde tyd vir u sal gee, Here. Elke dag eintlik. Of vandag hier in die diensttyd van die heel eerste generatie Christen af, kom ons by mekaar op hierdie eerste dag van die week volgens die Joodse kalender, Here, en ons vat tyd uit en sê, Here, ons wil by u hart uitkom. Here, ons wil regtig met u connect, ons wil u stem hoor, Here, ons wil as 'n gemeente, as 'n geestelike familie, wil ons u saam aanbid, ons wil saam u woord oopbreek, Here, ons wil saam groei, ons wil saam leer, ons wil saam dieper gaan met u, Here. En ek bid regtig vandag, Here, dat elkeen van ons is dalk op 'n ander geestelike plek, ons in ons geestelike reis is in 'n ander spasie, dat u vandag vir ons sal kom ontmoet daar waar ons is in daai spasie. En dat u vandag by ons sal kom stilstaan, Here. So ons draai die hele diens aan u op, ons pleit hierdie plek onder die bloed van Jesus Christus, elke hoek, elke kant, elke hart, elke gedagte, Here. Mag u alleen hier binne werk soos u wil. Mag die duiwel nie kom steelslag en verwoes nie, Here. Mag ons vandag in die hart inpres en hoor wat op die hart is vir ons, Here. Laat ons vandag in authenticity en eerlijkheid die aanbid, Here, oprechtheid. En help ons vandag, Here, dat ons nie net sal die emotions gaan en kerk sal hou nie of kerk sal speel nie. Ons sê dit baie, Here, ons wil regtig kerk wees. Ons wil 'n transforming moment hê hierso. Ons wil regtig as ons die uitstap anders begin lewe. En dis soms die moeilike deel, Here, is om die uit te stap en anders. Dis maklik om hier als te voel en te beleef en toe. Die stem selfs te hoor en 'n paar commitments te maak. Maar as ons hier uitstap, Here, is het taf. En dis waar ek bid dat u vir ons sal help. Op die einde van die dag, Here, gaan het nie vir u oor hoe hard ons sing of hoe hoog ons spring en wat ons als beleef nie. Dis belangrik, maar die belangrikste is hoe ons lewe as ons hier uitstap. Een kaadandering, vruchte van die geest lewe, geinfused die heilige geestse kracht. Anders wees. En ek wil regtig bid, Here, dat u vandag vir ons sal kom help. Dalk met ons een proces begin, dalk is jy vandag hier so, en jy is baie ver van die Here af, dalk is jy die eerste keer in 'n lang ruk wat jy in 'n plek soos hier is, ingeskakel is. Dalk was jy, kom jy elke Sondag hier, en jy is ook ver van die Here af. Dalk is jy naby in die Here vandag, soos ek sê, waar ook al jy is, sal jy net vir die Here kom vra om jou te wys wat die volgende stap is, en Here, ek bid dat jy dit sal kom doen vandag. Mag hierdie nie net lewe woorde wees nie, mag het nie net going through the motions wees nie, mag het nie net pretense wees of uiterlijke vertoon wees nie, maar mag het oor ons harte gaan teenoor die Here. Mag het gaan oor die mate wat u teenwoordig is in ons lewens. En mag dit elke dag meer en meer en meer word. Soos die Heilige Gees en u meer word in ons lewe. So vat 'n oomblik en praat sommer met die Here. Sê vir hom wat op jou hart is. Ons gee altyd so 'n oomblik.
Dankie Here dat ons sommer net kan rustig raak in die voete. Dat ons vandag kan kies om nie 'n Martha te wees nie, maar 'n Maria. Dat ons al op 'n rondskarrel, Here, soos ek nou gesê het in ons denke en ons binneste, maar soos Maria Lazarus se ander sussie, Here, dat ons by u voete kom sit, want Jesus het vir haar gesê, jy het die beste deel gekies. Ander goeders is goed, maar die beste deel is om by my voete te sit en net rustig te raak en net te luister. Dat ons vandag daai beliggaam, Here, en ook vandag die beste deel uitkies. Dis 'n klomp goeie goed. Kom werk volgend met ons soos u wil. Die diens is u sin. Alles wat hier gebeur is u sin, Here. Maak soos u wil. Ons submit vandag totaal en al aan u. As dit jou hart is, sê saam met my amen. Amen. Dankie worship team. Goeiemôre julle. Daar sy. Kom staan sommer saam met ons. So baie van julle het vir ons vir hierdie volgende song gevra en dit gerequest. En ons het gevoel ons wil dit vanoggend doen. En ja, so kom doen dit sommer net saam met ons. Sing lekker saam ons en kom ons aanbid die Here. Dit is hierdie missionary wat een keer in sy kerk het hy gepraat oor tiendes en oor offers en hy het so aangegaan en verder in die week het hy maar net aangegaan met sy daaglikse routine en een keer toe, een dag, staan hy op en loop sy by die voordeur en iemand druk die voordeurklokkie en toe hy die voordeurklokkie oopmaak, dis hierdie
klein seentjie wat daar staan. En hy staan met 'n visstok in een hand en 'n klein visie in die ander hand. En hy sê vir die missionary, hy sê, hier is my tiende en my offers. Of een pastoor gepraat het, hier so is dit. En die pastoor sê, missionary sê, maar waar is die rest van die vis? En hy sê, die rest van die vis is in die rivier. Maar God het van gesê, ek moet my eerste na hom te bring en my eerste vir hom gee. En ons gaan nou geleentheid gee vir tiendes en offers om die eerste van alles vir God te gee. Door die eerste van jou. Om dit vir Here te sê en te sê, Here, ek vertrou u vir dit. Ek vertrou u absoluut hiervoor. En ek wil saai in die koninkryk so. Ons gaan 'n geleentheid gee daarvoor terwyl ons die volgende song sing. Kom ons gee geleentheid daarvoor en sing dit. Dat ons vanoggend hier kan saam wees, Here. Dankie vir die tiendes wat opgeneem is, Here. En daardie wat opgeneem is, Here, wil ons sommer net vir u sê, Here, hier is ons eerste. Here, ons wil dit vanoggend vir u kom gee. En u sê in die woord dat
David skryf daar selfs, dit wat u create het, kan ons nie eers gee nie, Here, want u het alles gecreëerd. En Here, daarom wil ons vanoggend sommer net vir u kom dankie sê, Here, dankie dat ons u kan aanbid, en Here, dankie vir u amazing grace. Dankie dat ons vanoggend vir u kan sing, Here, en ek bid dat u elkeen vanoggend op 'n baie spesiale manier sal kom ontmoet, Here, in hierdie worship tyd, Here. Ontvang sommer net ons lofoffer wat ons vanoggend vir u wil bring. Chains are gone. My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. Unending love. Amazing. Ek wonder wie van julle staan op vanoggend hier en sê, maar my kettings is nog nie weg nie.
Nou, ek voel vasgebind en dalk voel jy vanoggend so vasgebind in staf om jy sukkel en jy kan net nie daar loskom van nie. Vanoggend vir Here te sê, Here, ek wil ook hierdie sing en ek wil ook hierdie kan sê en wanneer ek hier uitstap, Here, wil ek ook vrede hê, vrede in my hart hê en dalk kyk jy vandag na hierdie en jy voel lost en jy voel ons net geen hoop nie en wil ek vanoggend vir jou sê dat Jesus Christus is die begin en die einde. Ons niemand soos hy nie. Niemand soos hy nie. Niemand wat bo hom is nie. Hy is nommer 1 en hy wil nommer 1 in jou hart wees vanoggend. So wat ook al dalk tussen jou en Here staan, kom ons gee dit vanoggend vir hom. Kom ons oorhandig dit aan hom en sê, Here, ek wil vanoggend wil ek hierdie oorgee vir u. So ons gaan sommer vir jou vra in die volgende song, vat tyd en spandeer tyd saam met die koning van konings. Want hy is hier vir jou vanoggend. Light of the world, you step down into darkness. Opened my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Upon that cross, I'll never.
presence. I just wanna sit here at your feet. I'm caught up in this holy moment. I never wanna leave. Oh, you don't owe me anything, and more than anything that you can do, I just want you. I'm sorry when I've just gone through the motions. I'm sorry when I just sang another song. Take me back to where it started. I open up my heart to you. I'm sorry when I've come with my agenda. I'm sorry when I forgot that you're enough. Take me back to where we started. I open up my heart to you. I'm caught up in your presence. I just wanna see. Just gone through the motions. I'm sorry when I just sang another song. Take me back to where we started. I open up my heart to you. I'm sorry when I've come with my agenda. I'm sorry when I forgot that you're enough. Take me back to where we started. I open up my heart to you. Nothing else will do. I just want you. Nothing else.
Here, ons wil net by die voete sit, Here. En Here, dis ek ons hierdie songs om net so eindig, Here, om te sê wat it's ongoing. Here, mag hierdie nie net 'n oomblik wees waar ons vir u sing en uitgaan en ons lewens maar net nog steeds dieselfde lyk, soos wat dit baie keer lyk, nie, Here. Mag ons permanent by u voete sit, Here. Mag ons so diep wegrok in u, Here, dat ander mense ons daar moet kom soek, Here. En soos dat hulle ons daar kry, Here, mag hulle ingetrek word deur u ongelooflike liefde vir ons. So, Here, ons wil vir u vra, kom sit hierdie voort in ons harte. Kom sit dit voort. Help ons om 'n verskil te gaan maak daar buite, Here. So kom ons hier is vanoggend. Kom maak ons harte waawyd oop vir wat U vanoggend vir ons wil sê, Here. Spandeer so 'n minuut net en sê net vir wat op jou hart is. Dankie Here dat u mense sommer net met u kan kom praat nou in hierdie oomblikke. Ag en Here, dit wat in ons hart kom roer het, dit wat in ons hart kom losmaak het, Here, dit wat in ons hart kom inspreek het, Here, in hierdie tyd van aanbidding. Here, dat ons dit sommer net sal vasmaak in ons harte. Dat ons dit sal toelaat om in te syfer. Soos reën wat in droë grond insyfer. Dit wat U kom doen net vandag, dat U ons kom saturate, Here. Dankie Here dat U dit kom doen net nou en dankie Here dat U met die proses voortgaan om dit te doen. Ook nou Here, as ons na U woord toe draai, dan bid ons Here dat U met U mense sal kom praat vandag. Dat U my sal gebruik as 'n instrument, Here, soos ek altyd sê, dit gaan nie oor my nie. Het gaan eindelijk nie oor een van ons hierboe, nie, kan dit sonder een van ons doen. Maar die wonder achter dit is, Here, dat U kies om ons te gebruik en dan bid ek dat U dit ook vandag verder sal doen, Here. Help vir ons, Here, dat ons geestesore sal oop wees. Help ons dat ons ontvanklik sal wees. En dat ons alle vooropgestelde idees, opinies, gedagtes opsy sal skuif en sal sê, Here, dat ek vandag na U woord luister, al is dit bekende verse dalk, asof ek dit die eerste keer hoor. En dit is ons gebed vandag. As dit jou gebed is, sê saam met my amen. Amen. Amen.
So weer eens allemaal wat online ingeskakel is, as jy nou ons gejoin het tydens hierdie afgelope diensttyd, dan sê ons ook vir jou baie welkom. En ek wil jou nooi om hierdie diens met enige iemand te share wat oor op hierdie oomblik in jou gedagtes of jou hart inkom. Deel het met jou vriende, druk die share knoppie, deel het met iemand en so kan ons die woord van die Here en so kan ons die boodskap van God en die blye boodskap versprei en mense intrek wat ook nooit ooit hier sou kom of ooit enigszins dit sou teekom as jy dit nie share nie. So dankie dat jy dit ook doen vandag en op so 'n manier mense nooi. En julle ook, as het die Here in jou leven ingespreek het, as het vir iets beteken het en so, deel het met iemand en sê vir iemand, gaan check het uit en miskien ook net kan die Here ook in jou leven inspreek. So is enige iemand reg vanoggend om verder te gaan in die reeks? Kan iemand onthou wat is die reeks se naam? Wat ek voorbereid te onthou, ek sê elke week vir julle wat die reeks se naam is. Maar ek hoop julle onthou wat die reeks se naam is. Hier is drie mense, kan ons gou weer hoor, wat is sy naam? Ach, fantasties. Julle is verskriklik oulik. Geef julle self 'n handeklap vandag. Wonderlik. Ok, soos nie, ons dink nie so nie. So Jesus sê vir ons dat daar 8 dinge is wat God seën in sy kinderse lewe. Dat daar 8 kondisies is, 8 voorwaardes is, 8 beginsels is wat God seën in mense lewe en wat God se seën oor 'n mense lewe bring. En ons het die afgelope paar weke het ons gekyk na 'n paar van hulle. Ons kyk na die 4de een vandag. En soos ons mekaar gesê het, ons kan ongelukkig nie na al 8 van hulle kyk nie, maar ons kan na van hulle kyk. En die wat uitstaan en wat hier op my hart lê, hulle inkorporeer ek elke Sondag. So Jesus kom en hy sê vir ons dat as ek en jy 'n geseënde lewe wil leef. As ek en jy 'n gelukkige lewe wil leef, as ek en jy 'n welgeluksalige lewe wil leef, dan is daar 8 maniere, 8 voorwaardes wat God vir ons gee waarop ons daardie lewe kan leef. En as ek en jy dit in ons lewe inbou, dan sal ons 'n proses aan die gang sit wat maak dat ons 'n gelukkige en geseënde lewe begin leef. En ek het dit al vir julle gesê, maar dit is my hart dat jy 'n geseënde lewe sal leef. Dit is regtig my gebed dat die Here jou sal seën. Dis regtig my gebed dat die Here my sal seën. Dis regtig 'n begeerte van my dat ons almal onder God se seën en in God se guns sal lewe. En ek dink soos ons deur hierdie reeks gaan en kyk na hierdie 8 kondisies, hierdie 8 saligsprekinge van Jesus, dan sien ons dit wat ons partykeer dink ons in ons lewe nodig het om die seën van die Here in ons lewe te kry is in meeste gevalle glad nie wat God dink nodig is om in ons lewe te hê om sy seën op ons lewe te kan ervaar nie. Die goed wat ons dink seën bring is baie anders as wat God dink seën inbring. En ek dink dis wat ons sien hierso nê. Want ons kultuur, ons as mense is heeltemal gefokus op ander goed as waar op God gefokus is. Het jy dit al gesien? Die kultuur, die wêreld waarin ons lewe is so gefokus op die uiterlike. Die wêreld waarin ons lewe is so gefokus op die image, so gefokus op mense se voorkoms. As jy mooi is, volgens die wêreld, dan staan jy baie goeie kans volgens die wêreld om geseën te wees. En as jy nou nog slim is ook, as jy mooi is en jy slim, kyk, dan is jou pad vir jou gepy volgens die wêreld. Dan gaan dit met jou goed gaan, dan is dit oop ketels vir jou vorentoe in jou lewe. En dis van die goed wat die wêreld vir ons sê is belangrik om geseën te wees en gewild te wees en al die tipe van goed, maar ek is vandag hier om vir jou te sê, die Here kan nie minder worry oor jou voorkoms en my voorkoms nie. Die Here kan nie minder worry oor die uiterlike in ons lewens nie. As jy dink aan Johannes die Doper, hy het velle gedra van diere en wilde heuning en sprinkane geëet. Is dit noodwendig die prentjie wat jy sien op die catwalks in Milan nie, nê? So, wel deesdae is dit amper weer, maar ja, jy verstaan wat ek probeer sê. Dit is nie die uiterlike maak vir God nie saak nie. Dit gaan nie vir God oor jou voorkoms, jou prestasie, jou erkennings wat jy in jou lewe gekry het, jou toekennings wat jy ingepalle met jou bankrekening, jou kwalifikasies, jou adres. Dit gaan nie vir God oor enige van daai dinge nie. Wat maak vir God saak? Wat is vir God belangrik? Dis waarop ek so 'n bietjie vandag wil indelf. Wat is vir God belangrik? Wat maak vir die Here saak? As dit dan nou nie uiterlike goeders is nie. Kan ek vir jou sê? Jou hart. Jou hart maak vir God saak. Jou innerlike maak vir God saak. Die gesondheid, die kondisie waarin jou hart geestelik is, is wat vir God belangrik is. So as jy ooit in jou lewe gewonder het wat vir die Here saak maak, dit is wat vir hom saak maak. Hoor dit sê in 1 Samuel 16 vers 7. Hy sê, mense kyk
na iemand se buitenkant. Is dit nie waar nie? Iemand kom net toe aangestap, is 'n persoon wat jy dalk nie ken, en soos hulle aangestap kom, jy kyk dadelijk na die uiterlijke, en op grond van die uiterlijke maak jy baie vinnig gou vir jouself 'n opinie op, of hou jy van die persoon, of gaan jy met die persoon verder praat, of wat ook al nie. Ons kyk na die uiterlijke, en dit is ook al wat ons kan sien baie keer, en soos ons mense leer ken, kom ons, ek kan ons te doen met die innerlijke, maar dan gaan hy verder in die gedeelte, en hy sê, ek, die Here, kyk na die mense hart. Mens kyk na die buitenkant, maar ek kyk na die mense hart. Mense se harte is vir my ongelooflik belangrik. En as God vanoggend neerkyk deur die Heilige Gees in jou lewe in, as God vanoggend vandag na jou hart kyk, in meer detail as die beste kardioloog in die Republiek van Suid-Afrika, as hy vandag na jou hart kyk vandag, wonder ek wat sy hart sien hy raak. Ek wonder wat sien God raak as hy na jou hart kyk vandag. Wat sien hy raak? Sien hy dalk vandag miskien 'n harde hart? Sien hy miskien dalk vandag 'n wederstrewige hart? Sien hy dalk miskien vandag 'n gebroke hart? Of dalk 'n koue hart, 'n hart wat so half afgekoel het en koud is? Sien die Here vandag dalk 'n vuil hart? Sien die Here vandag dalk 'n halwe hart? Die Here stel belang in jou hart, en as hy na jou hart kyk vandag, wat sien hy raak? En wat se toestand, Agapai familie, is ons hart vandag? Wat se toestand is jou hart vandag? So ons gaan vandag kyk na Jesus se vierde saligspreek in hierdie reeks, nie in kronologiese volgorde nie, nie. Matteus 5 sal jy sien, is nie die vierde een soos Jesus omdoen nie, maar is die vierde een waarna ons kyk vandag. En ons gaan na die vierde saligspreek van Jesus kyk, hierdie vierde kondisie wat die Here vir ons gee om 'n geseënde en gelukkige lewe te hê. En ons kry hom in Matteus 5 vers 8, is die bergpredikasie, Matteus 5 tot 7. En hoor wat sê hy? Geseend is die wat rein van hart is. Want hulle sal God sien. Geseend, gelukkig is die mense wie se harte rein is, want hulle sal God sien. En dadelik as ons na die tweede gedeelte van die vers kyk, wonder ons, wat beteken dit om die Here te sien? Wat beteken dit om God te sien? Soos my hart rein is, gaan ek hom nou sien. Met ander woorde, gaan ek hom fisies in my huis sien, gaan ek hom daar in die gang sien. Wat beteken dit om God te sien? So paar jaar terug was ek in Amerika gewees en ons was in New York en ons was op Times Square gewees, is nie waar al die toeriste gaan as jy daar kom, en ons was op Times Square gewees en toevallig die een van die aande wat ons toe nou daar so was, toe was dit die Tony Awards in die Radio City saal. En die Tony Awards is amper soos die Oscars, maar dis nou net vir verhoog en stage productions. Dis nou soos Lion King of Mamma Mia, wat ook al die stage goeders nou is, dis toekennings vir dit. En in die Radio City saal, theater, is al die wereldse A-lys celebrities daar binne. En ons staan daar op Times Square en het massieve paviljoene gebou waar mense kan sit op die paviljoene wat nou buite is, en daar is oral is als afgebarrikade en daar is politie oral en jy kan die rooi tapijt en goed sien. Op die stadium sê ek vir die mense wat saam met my is, kan jy glo? Ons is soos 400 meter af van al die A-list acteurs in die wereld. Meryl Streep is hier binne, Tom Hanks is hier binne, al die mense is hier binne. En dis amazing om te dink, ons is so naby aan hulle. En ons kan hulle sien op die skerms, van ons massiewe skerms wat gebou was, daar so al die plebs wat buite is, soos ons kan hulle op die skerms sien, ons kan hulle hoor, en is wonderlik. Dis amazing ervaring. Maar soos ek aan die ervaring dink, en ek lees Jesus' woorde, toe besef ek, dis eintlik precies wat Jesus hierso bedoel, as hy sê, hulle sal God sien. Want jy weet, ons staan daar, ons is 400 meter van hulle af, en ons sien hulle en ons hoor hulle, die celebrities en allemaal, maar ons sien hulle en ons hoor hulle nie. Ons het net die voorreg om een van hulle aangesig tot aangesig te sien nie. Ons sien hulle, maar ons sien hulle nie. Ons hoor hulle, maar ons hoor hulle nie. Ons het net die voorreg om met hulle in persoon, in real life te connect nie. Al is ons 400 meter van hulle af. Om dit te doen het jy uitnodiging nodig om in die theater, Radio City, in te gaan. Of om dit te doen het jy baie eksklusieve backstage pass nodig. En ek besef, as Jesus sê, hulle sal God sien, dan besef ek, dis hoe dit in baie van ons lewens gaan. Ek en jy
As ons God wil sien in ons lewens, as ons God eerstehands wil beleef in ons lewens, as ons God eerstehands wil ervaar, sy krag wil sien, as ons sy vrede wil sien, as ons sy teenwoordigheid wil ervaar, dan het ek en jou 'n baie spesiale backstage pass nodig. En die backstage pass, sê Jesus, is 'n rein hart. Mense met 'n rein hart sal hom sien. As jy nie 'n rein hart het nie, dan gaan jy Jesus op 'n afstand sien, soos ons daai aand daai mense gesien het. Jy gaan hom op 'n afstand hoor. Jy gaan op hoor sê moet gaan wat ander mense van hom sê. Jy gaan tweede handse ervaring met hom hê. Jy gaan die hele tyd op tweede rangse getuienisse moet werk op grond van wat hy in ander mense se lewens doen. Jy gaan nie die volheid wat hy wil doen en vir jou wil gee persoonlik ervaar nie. En baie Christene lewe so. Omdat ons nie rein van hart is nie, hoor jy maar die hele tyd wat God doen. Jy sien maar die hele tyd so tweedehands wat God in ander mense se lewens doen, maar jy beleef dit nie persoonlik nie. Jy's nie face to face in persoon wat jy dit ervaar nie, want jy het nie daai backstage pass nie. 'n Rein hart is daardie backstage pass volgens die woord van die Here. En wanneer jy 'n rein hart het voor God, dan sluit dit skielik, dan is dit, as ek die Engelse woorde kan gebruik, dan is dit skielik all access. Om hom te sien in jou lewe. Sien jy God in jou lewe? Sien jy sy krag in jou lewe? Sien jy sy teenwoordigheid in jou lewe? Of is alles maar hoor sê? Sien jy maar wat hy vir ander mense doen? Of hoor jy maar die getuienis op die skerm? Of lees jy maar die woord wat dit vir ander was? Of is dit eerstaans? Miskien dalk is dit nie eerstaans vir jou nie, omdat jy nie daardie backstage pass het nie. Omdat jy nie rein van hart lewe nie. So wat beteken 'n rein hart, vra iemand dalk vandag? Wat beteken 'n rein hart? Wat is die praktiese implikasie daarvan? Wel, as ons na die woord van die Here gaan kyk, dan sien ons, hy praat van 'n rein hart, maar weer eens, ons weet mos na die Nuwe Testament is in Grieks geskryf, so as ons na die Griekse betekenis gaan kyk vir rein hart, dan sien ons, hierdie woord kan net sowel beter vertaal word as integriteit. Is dit nie amazing nie? Integriteit. Vir ons om 'n rein hart te hê, beteken om integriteit te hê. Baie van ons dink, as hy praat van 'n rein hart beteken, ek is foutloos, ek is sondeloos, ek is perfek, daar's geen issues of hang-ups of probleme in my lewe nie. En dis hoekom ons baie keer dink, wel, ek het nie 'n rein hart nie, want ek het foute, en ek doen nog sonde, en ek is nie foutloos nie, daar's foutloos en goeie wat in my lewe gebeur. Dit is nie wat 'n rein hart beteken nie. Dit beteken nie is perfek of sondeloos of foutloos nie. Wat 'n rein hart beteken is om met integriteit te lewe. Ek wil gou vir jou vir 'n oomblik iets verduidelik hierso. En dit is, as ons aan die woord van die Here kyk, dan sien ons, God is baie meer besorgd oor die rigting en die oriëntasie van jou hart, as wat hy besorg is noodwendig oor dit wat jy doen en nie doen nie. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek sê nie wat jy doen en nie doen is nie vir God belangrik nie. Dit is vir hom belangrik. Wat jy doen en nie doen nie, is vir die Here baie belangrik, maar God, dis vir hom meer belangrik wat die oriëntasie en die rigting van jou hart is. God is baie meer besorg, hy is besorg oor jou doen en late, maar hy is baie meer besorg oor jou intensies en oor jou motiewe van jou hart. Baie van ons dink, het maak nie saak nie, ons kan maar net goeders doen, my intensies, my motiewe, hierdie type van goed maak nie vir die Here saak nie. Dit maak vir die Here saak. Hoor hoe vertaal die NLV, die Nuwe Lewende Vertaling, Bybelvertalers, hierdie presiese vers, Matteus 5 vers 8. In NLV sê hy, gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is, want hulle sal God sien. Die 83 vertaling sê, gelukkig is die geseend is die wat rein van hart is. Hier sê in die NLV vertaling, gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is. Hier kom hierdie beginsel uit van jou hartse oriëntasie, jou hartse fokus. En ons sien hierso dat die hoekom jy dinge doen, is partykeer vir God belangriker as die wat jy doen. Wat is belangrik, maar die hoekom is nog belangriker. Kan ek jou 'n voorbeeld gee? Dis van ons wat my so aankyk, jy weet, waarvan praat jy vandag? Kom, ek gee vir jou voorbeeld, die fariseërs en die sadiseërs en die skrifgeleerdes. Wat het hulle gedoen? Hulle het uiterlik alles perfek gedoen. Die message vertaling sê, dit was 'n flawless performance gewees. Hulle het al die regte knoppies gedruk op die regte tyd, hulle het al die regte buzzwords gespreek, hulle het al die regte goed perfek gedoen, hulle doen en late was foutloos gewees. Maar wat sê Jesus vir hierdie flawless performance? Hy sê, julle is wat gepleisterde grafte. Dis wat hy sê. Binne
Julle intensies, julle motive, die oriëntasie, die rigting van julle hart is glad nie op my nie. Julle redes, die motive hoekom julle hierdie doen, doen julle nie vir my nie. Julle doen dit nie vir my glorie nie, julle doen dit nie vir my heerlikheid nie. Dit gaan oor julle self en raak gesien te word. Dink aan Safira en Ananias in die Nuwe Testament. Hulle gaan verkoop hulle grond, hulle bring die geld vir die apostels en hulle sê, hier is ons geld wat ons wil bydra tot die kerk en uiterlik lyk dit stunning, maar innerlik het hulle eindelijk van die geld teruggehou. Eindelijk het hulle vir die Heilige Gees gelieg, sê Handelinge vir ons. En God sien die intentie, die motief, die binneste van hulle hart sien God raak. So, jou intenties, die oriëntasie van jou hart, die motive van jou hart is vir God ongelooflik belangrik. En dan as ons naar die andere kant van die munt toe gaan, dan sien ons, dit is ook weer die waarheid. En as jy gaan kyk naar baie konings, naar baie profete, naar baie godsmanne in die Bybel, dan sien, dat was mense wat groot foute gemaak het. Dat was mense wat so doen en late nie altyd so kosher was nie. Nie altyd so, dit is nie altyd so goed gewees nie. Hulle het sonde gedoen, hulle het soms baie verkeerde goed gedoen. Maar uiteindelik word hierdie selfde mense genoem, een man na Godse hart. Hierdie selfde mense word genoem, een getrouwe dienskneg. Hierdie selfde mense word een geloofsheld genoem. Deur God self, God self bestempel hulle so. Hierdie selfde mense, wat al die foute gehad het en goeders verkeerd gedoen het. Hoekom is dit so? Want ten spuite van die foute, ten spuite van hulle gedrag, ten spuite van die goed wat nie reg was nie, ten spuite van al die goeders wat hulle verkeerd gedoen het in hulle levens, was hulle harte op God gerig gewees. Hulle oriëntasie was na God toe gewees. Hulle hart was in die richting van God gewees, en wanneer hulle foute gemaakt het, wanneer hulle droog gemaakt het, het hulle om toe teruggegaan, en hulle kon op hulle knieën gegaan het, en gesê, Here, dit is wie ons is. Dink aan Noach, hy het partykeer goed droog gemaakt, maar hy word as een geloofsheld bestempel. Dink aan Moses, Moses het die persoon doodgemaak, Moses het nie reg opgetree in die woestijn nie, hy is rots geslaan, hy met hom eens praat, hy was ongehoorsaam aan die Here, en toch sê die Here, dis die sagmoedigste mens dat ooit geleef het, kwaliteite. Dink aan Petrus, hy het Jesus verloon. Dink aan al die geloofsvoorbeelde. Dink aan koning David, hoe het hy droog gemaak. En die Here sê, dis een man so na aan my hart. Hoekom? Want sy hart was op God gerig, al het hy verkeerd gedoen. Sy hart was gefokus op die Here. Sy oriëntasie was na God toe gewees, nie weg van God af nie. So as ons vandag van 'n rein hart praat, dan is dit vir my baie belangrik om hierdie vandag te bevestig, of te establish vandag. Hulle het nie altyd alles perfect gedoen nie, maar hulle het integriteit gehad, hulle het een rein hart gehad. En een rein hart beteken nie dat jy, ek vandag vir jou sê, nou moet jy foutloos wees, nou moet jy flawless wees, nou moet jy perfect wees nie, beteken dat die oriëntasie van jou hart op God gerig sal wees, dat jou hart met sy hart align sal wees, dat jou hart op hom gerig sal wees. So, ek wil vir 'n paar oomblikke wil ek gou vandag net met jou praat oor wat beteken integriteit? Wat beteken om 'n hart van integriteit te in praktyk? Ons nou so vandag dit introduce, inleiding tot dit gehad, maar wat beteken dit? Daar's drie dinge. Eerstens, as ek en jy integriteit in ons lewe wil hê, beteken dit ons lewe is 'n geheel. Of ons lewe moet 'n geheel wees. Ons lewe moet 'n geheel wees. Wat beteken dit? Dit beteken jou lewe is nie gekompartementaliseer of gesegmenteer nie. Dit is nie segmente en kompartemente en kamertjies soos 'n koek wat in klomp dele gesny is nie. Die woord integriteit kom eintlik van die woord integreer af. En integreer beteken dis deel van 'n groter geheel, dis deel van mekaar, dis nie gekompartementaliseer nie. Om met integriteit te lewe beteken dat jou lewe 'n geheel moet wees. En wat dit weer beteken op sy woord, beteken dat jou lewe kan nie opgedeel wees in jou kerklewe en jou familielewe en jou huislewe en jou party animal lewe en jou geheime lewe en jou saam met die pelle in die bar lewe. En so het my lewe al die verskillende kompartemente nie. Dit is nie 'n lewe van integriteit nie. 'n Lewe van integriteit beteken nie as die klomp verskillende kompartemente nie. Beteken jou lewe is 'n geheel. Jy is altyd dieselfde in elke area van jou lewe, in elke facet van jou lewe. As jy by jou vriende is, as jy by die kerk is op 'n sonoggend, as jy by die city groep is, as jy by die mamas by die hek van die skool is, is jy dieselfde persoon. As jy in die gym is, is jy dieselfde persoon.
as wat jy op al die ander plekke is. Dis nie hierdie klomp verskillende kompartemente nie. As jou lewe in kompartemente verdeel is, net iets anders vir elkeen anders in jou lewe, dan is jy nie 'n persoon van integriteit nie. Tweede ding wat integriteit beteken, is dit beteken dis 'n hart of 'n lewe van autentiekheid of van egtheid. Dis 'n lewe van egtheid. Het jy ekskuus, ek sien jy spook vandag met die woorde. Maar jy doen great, dankie. Dis 'n lewe van egtheid. Dis 'n lewe van autentiekheid. Wat beteken dit? Dit beteken jy's real. Dit beteken jy's nie fake nie. Jy gee nie voor nie. Jy lewe nie 'n lewe van fake it till you make it nie. Jy tree dieselfde op teen die koningin van Engeland as wat jy optree teen jou kinders. Dis presies hoe dit werk. Duisende jare terug was daar die Griekse filosofe, onthou julle, Plato, nou dit was voordat dit 'n koffie was, was dit 'n Griekse filosoof gewees. Plato, Aristoteles, Sokrates, is allemaal van die groot Griekse filosofe. En wat hierdie ouens onder andere gedoen het, is hulle het verhoogstukke geskryf. En hierdie verhoogstukke wat hulle geskryf het, het hulle net 'n paar akteurs gehad, nie baie nie, een of twee of drie baie keer. En een akteur sou klomp verskillende rolle gespeel het. So die akteur sou dan nou backstage gegaan het, en dan sal hy op die verhoog, dan sal hy sekere masker opgesit het, en dan sal hy op die verhoog kom staan het, en 'n rol gespeel het. En dan sou hy weer teruggegaan het en 'n volgende masker opgesit het en op die verhoog gekom het en 'n rol gespeel het. En so sal een akteur klomp verskillende rolle gespeel het in hierdie verhoogstukke van hierdie Griekse filosofe. En daardie persoon, daardie akteur wat die rol gespeel het, raai wat was sy naam gewees? Hippokrates. Dit was 'n Hippokrates gewees. Dit was die naam van 'n akteur. Maskers gedra en rolle gespeel. En ek weet nie as jy dit dalk nog nie agtergekom het nie, dit is wat waar die Engelse woord hypocrite vandaan kom. Hippokrates, hypocrite. Skynheilig. Wat beteken skynheilig? Dit beteken om 'n masker te dra en verskillende rolle te speel. Om in elke facet, in elke area, elke ander groep mense in jou lewe, 'n ander rol te speel en 'n ander rol te vertolk. Dis wat dit basies beteken. Skynheiligheid is 100% die teenoorgestelde van integriteit. Hippokrates is 100% die teenoorgestelde van integriteit. Die derde ding wat integriteit is, is integriteit is 'n opregte motivering. As jy 'n lewe van integriteit lewe, beteken jy het opregte motivering. Met ander woorde, dit wat jy doen, jy doen die regte ding, as ek het so kan stel, jy doen die regte ding vir die regte rede. Want jy weet, baie keer doen ons goeders, maar ons doen dit nie vir die regte redes nie. Nou, soos weer terug by die motivering nie, by die intensie van die mense hart. En dis waarna die Here kyk. Jy doen iets wat reg is, maar jy doen dit ook met die regte motivering. Jy is opreg in jou motivering. Jy is opreg in jou beweegredes vir hoekom jy hierdie goeders doen. Byvoorbeeld, as jy bid, dan bid jy regtig omdat jy met die Here praat en jy bid nie om mense te beïndruk nie. Ander voorbeeld is jy, wanneer jy mense help, en iets goeds vir mense doen, dan help jy mense omdat jy opreg 'n verskil in hulle lewe wil maak, nie net omdat jy raak gesien wil word nie. Wanneer jy omgee vir mense, dan gee jy vir hulle om in opregtheid, nie net omdat jy iets uit die deal uit kan kry nie, omdat jy regtig ondersteuning wil bied en regtig wil help. Dis hoekom jy dit doen. En dit is wat dit beteken om opregte motief te hê, opregte motivering te hê. Jy doen die regte ding, maar jy doen dit ook vir die regte redes. Dit is 'n lewe van integriteit. Iemand het een keer gesê, integriteit is wie jy is wanneer niemand kyk nie. Integriteit is wie jy is wanneer niemand kyk nie. Dit is wat jy dink, dit is wat jy voel, en dit is wat jy doen wanneer niemand jou sien nie. Dit is integriteit. En wanneer niemand ook dalk eers van dit gaan uitvind of gaan weet nie. Dit is wie jy is. Dit is integriteit. So, ons as mens kyk baie keer na die image. Ons kyk baie keer na die reputasie, die uiterlike. God kyk na die karakter. God kyk na integriteit. Wat is die verskil tussen reputasie en integriteit? Reputasie is wat die publiek en ander mense dink wie jy is. En integriteit is wie God weet jy is as jy nou alleen is. Dis die verskil. Integriteit is wie God weet jy is as jy alleen is. Reputasie is wie ander dink jy is in die publiek. En daar's 'n groot verskil tussen die twee. So wat ek wil doen vir die res van hierdie diens, vir die res van die tyd wat ons 'n bietjie saam met mekaar in die woord van die Here indelf is, twee dinge. Eerstens wil ek gou net vinnig kyk na so 2-3 beloftes wat die Here uit sy woord uit gee
vir die van ons wat besluit om met een rein hart te lewe, met integriteit te lewe. En wat ek dan wil doen vir die laaste gedeelte is, ek wil tweedens op so paar praktiese maniere kyk na hoe ek en jy 'n persoon van integriteit kan word. Ek wil die woord van die Here vir jou paar makers gee van hoe ons so 'n persoon kan word. Ek wil eers praat oor die beloftes. Ek dink dit is belangrik, voordat ek met jou praat oor hoe jy dit kan word, moet jy eers weet hoekom dit so ongelooflik belangrik is. Wat se beloftes vir jou in store is, as ek en jy hierdie doen, hè. So daar's drie beloftes wat die Here vir jou uit sy woord uit vandag gee. En ek het dit al so baie van hiervan vooraf gesê. Maar belofte is soos 'n gift voucher. OK, jy kry 'n gift voucher en jy kan daai gift voucher laat lê op jou bedkassie of jy kan hom winkel toe. Here toelaat om dit 'n realiteit in my lewe te kom maak. So wat is die eerste belofte wat die Here vir ons as 'n geestelike familie vandag gee? As ons sê ons wil met 'n rein hart begin lewe, ons wil met integriteit begin lewe. Kom ons kyk na die eerste een. Dis 'n vreeslose en gelukkige lewe. Die eerste belofte is 'n vreeslose en gelukkige lewe. Spreuke 10 vers 9, lees hom saam met my. Hy sê, wie opreg leef, leef sonder vrees. Wie krompaaie loop, word uitgevind. Wie opreg leef, ander woord vir integriteit, wie met integriteit leef, lewe sonder vrees. Of wie krompaaie loop, word uitgevind. Die boodskapvertaling sê hom so, wie reguit pad loop, is 'n gelukkige mens. Kronkelpaadjies bring jou in groot ellende. Kronkelpaadjies bring jou in groot ellende. Wanneer jy met integriteit lewe, dierbare vriende, dan kan jy 'n vreeslose lewe leef. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy hoef nie te stres nie. Daar's 'n groot stresfaktor uit jou lewe uit. Daar's 'n stuk vrees wat nie in jou lewe is nie. Want jy hoef nie bang te wees wanneer gaan iemand uitvind nie. Jy hoef nie bang te wees dat jy gevang gaan word nie. Jy hoef nie bang te wees, het ek my spore goed genoeg toegevee agter my nie. Hoef nie bang te wees nie, want dit is nie daar nie. Dit is 'n vreeslose lewe. Wanneer jy met integriteit lewe, beloof die Here vir jou, jy staan met jou voete op soliede grond. Jy staan op soliede grond, jy gaan nie gly nie. Wanneer laas was jy by die see gewees, nie, daar, of een of ander waterval, of 'n staproete, of iets, en jy is op daai ongelooflike gladde rotse. Ken julle daai? Daai rotse is so glad nie, jy kyk net voor, maar begin jy klaar van balans af voel. Het jy al gesien as mense oor daai rotse loop, en veral as die eerste persoon geval het, jy sien het baie, dan die volgende mense wat stap, joh, jy stap al jou krag, al jou mag, al jou energie gebruik jy om oor daai rotse gestap te kom, net jy net nie val nie. As jy sonder integriteit lewe, is dit jou lewe. Jy gaan al jou energie, al jou krag, al jou intensiteit gaan jy moet kanaliseer om net nie te gly nie. Want jy gaan nou moet onthou, wat se storie het ek vir wie gespin en wat ek vir wie gelieg en wie moet ek daar impress en wat se fake fasade moet ek daar opbou en wat moet ek daar doen? Jou hele lewensenergie gaan daarin om net hierdie hele ding te maintain. Dis wat dit doen. Maar die woord van die Here sê, as jy met integriteit lewe, hoef jy te doen, jy staan op solid grond. Soos hierdie grond is waarop jy vandag staan. Jy gaan nie gly nie. Jou tyd, jou energie, jou geluk, jou vreugde gaan nie daarin om hierdie ding te maintain nie. Jy kan dit aanwend vir God se koninkryk. As 'n rukkie terug 'n besigheidsman gewees, hy het tot bekering gekom en iemand vra vir my vriend, vra vir hom, wat is die grootste ding wat in jou lewe verander het van dat jy by Jesus uitgekom het? En hierdie ou sê, weet jy wat, die manier hoe ek my foon antwoord. Hy sê, wat? Die manier hoe jy foon antwoord? Verduidelik vir my. Hy sê, weet jy wat? Voordat ek gered was, het ek my foon op 'n baie ander manier geantwoord. Want as ek die naam van die persoon sien wat my bel, dan het ek besef, hoeg, dis hierdie persoon. Wat 'n story het ek nou weer vir hierdie persoon gespin? Wat het ek nou weer vir hierdie persoon gejok? En dan begin ek die story, ek tel hom op waar ek laas begin het en ek jok myself verder in 'n hoek vas. En dan as die volgende persoon bel, is dit weer 'n ander story. En as daai persoon bel, dan is my stem dit en dan is my stem dit en dan is ek soos 'n verkleermannetjie. Maar vandat ek die Here ken en ek het 'n eerlike lewe met integriteit, antwoord ek net die foon en ek is net wie ek is. En die situasie is net wat het is, want ek is eerlik. En die Here het my lewe verander. Ek is baie vir mense, as ek en jy met integriteit lewe, het jy nie 'n goeie geheue nodig nie. Jy het nie 'n goeie geheue nodig as jy met integriteit lewe nie. Want jy het nie nodig om al die goed te onthou nie. Dit is wat het is, en wat ook al sal uitkom, sal die waarheid wees. Jy hoef nie vreeslik te onthou nie. Want jy lewe met integriteit. Spreuke 11 vers 3 sê, vir mense wat die Here baie lief het, is die lewe makliker.
Vir mense wat die Here baie lief het, is die lewe maklik. En as jy die Here lief het, sê die woord sal jy lewe van integriteit hê. In alle woorde, as jy lewe van integriteit het, omdat jy lief is vir die Here, dis jou motivering, gaan jy gelukkiger lewe hê. Jy dink dalk om die Here te volg gaan vir jou moeiliker wees. Op die long run gaan het vir jou baie gelukkiger lewe wees om die Here te volg. Gaan baie drama uitgesny word in jou lewe. Baie ellende gaan uit jou lewe uitgesny word. Hulle wat hom nie ken nie, word deur valshede verwoes. Die wat God nie ken nie, sy lewens word verwoes deur valsheid, deur 'n onopregte lewe. As jy die Here lief het, en 'n lewe van integriteit lewe, beloof die Here vir jou, jou lewe sal makliker wees. Al is dit net geestelik. Teken nie as a walk in the park nie, maar dis wat die woord sê. So die eerste belofte is 'n gelukkige lewe, is 'n vreeslose lewe. Tweedens, sê die Here vir jou vandag, hy maak 'n belofte. Is dit nie lekker om te weet dat die God van hemel en aarde maak vandag vir jou belofte nie? En hy is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. Hè, Agapai? Is dit nie lekker nie? Wat is die tweede belofte wat die Here vir ons gee? Hy sê dat ek en jy, as ek en jy lewe van integriteit lewe, dan sal ons 'n legacy kan bou wat voortleef self nadat ek en jy ophou leef. As ons met integriteit lewe, sal jy 'n legacy, 'n nalatenskap agterlaat wat voortleef selfs al hou jy op leef. Hoor dat sy Spreuke 20 vers 7, hy sê, hy wat opreg en eerlik leef, se kinders is baie gelukkig. Hoor dat sy die Afrikaanse ou vertaling, hy sê, wie in sy regskapenheid wandel as 'n regverdige, gelukkig is sy kinders na hom. Dis wat die woord van die Here vandag vir ons sê oor 'n lewe van integriteit. Die grootste legacy wat jy ooit sal nalaat, is 'n legacy wat voortleef, selfs al leef jy nie meer nie. En al hoe jy so 'n legacy kan bou, is om daardie legacy te bou rondom tydlose goed. Goed wat nie gaan weggaan nie, goed wat nie gaan ophou nie. Wat is tydloos? Twee goed, sekere beginsels is tydloos en verhoudings is tydloos. Verhouding met God, jouself en ander, dis tydloos, gaan vir altyd daar wees. Al wat tydloos is, is beginsels soos liefde, genade, integriteit en jou verhoudings. So die woord van die Here praat met ons hierso en hy sê vir ons, as jy jou lewe bou rondom die timeless beginsel van integriteit en jy dit uitleef en uitgiet in jou verhoudings wat ook ewig is en mense se lewens impakteer met jou lewe van integriteit, dan sal hulle so verander word, dit sal hulle so impakteer, dit sal hulle so vorm, dat hulle dit weer op hulle beurt met hulle kinders toe en met hulle kinders en so gaan daar die legacy van jou, van die een generasie na die volgende een, na die volgende een. My oupa wat oorlede is, omdat hy getrou was, omdat hy 'n lewe van integriteit gelewe het, kon hy in my ouers se lewens kon hy 'n legacy nalaat en hulle kon in my lewe 'n legacy nalaat en ek kan aan ander mense. Sien julle hoeveel generasies gaan die legacy al en hy gaan nog baie generasies voortgaan. Dit is 'n legacy met 'n ewigheidswaarde. En die woord van die Here sê vir ons, dit is die nalatenskap wat jy kan nalaat. Ek wonder wie sit vandag hier wat nie so nalatenskap wil nie. Ek wonder wie wil 'n legacy wat ophou die oomblik wat jy doodgaan. Ek dink nie enigiemand van ons nie. Ek dink almal van ons wil weet. Ons almal het 'n strewe om te voel dat na my gaan dit wie ek was en waarvoor ek gestaan het en wat ek gedoen het voortleef. Of jy kan vandag hier sit en sê ek gaan my legacy rondom tydelike goeders bou, soos geld en werk en populariteit en prestasies. Maar dis al tydelike goed en as jou legacy rondom dit bou, dit gaan ophou iewers. Weet jy wat, as jy doodgaan, gaan jou geld gevat word, dit gaan verdeel word tussen jou kinders. Hulle gaan dit waarskynlik blaas. OK, dis wat gaan gebeur. Ek wil nou nie jou bubble bars as jy nou so baie by mekaar maak vir jou kinders nie, maar dis heel waarskynlik, dis die kans is skraal dat hulle dit vir hulle kinders gaan los eendag. Hulle gaan dit opleef. Heel waarskynlik. As dit vir jou was oor populariteit en gewildheid, as jy doodgaan, gaan daar 'n volgende populêre ou wees. Jou werk gaan vir iemand anders gegee word. Jou besigheid gaan na iemand anders toe oorgedra word. Jou kliënte gaan na iemand anders toe skuif. Dit is wat basically gaan gebeur. Al jou toekenninge, jou trofees, jou prestasies gaan heel waarskynlik in 'n boks in iemand se garage opeindig. Of as jy nou nie baie gelukkig is en jy op die as hoop, gaan iemand dit kry en dit gaan iewers opeindig as 'n ornament iewers. Dis wat gaan gebeur. Jou accomplishments, jou prestasies. Ek kyk na my oupa se lewe. My oupa het so baie toekennings gewen. Beordes van, daar was nie plek in sy studeerkamer vir alles. Van dit staan dit daar by my, my studeerkamer agter 'n klomp bokse.
al die toekennings en al die goed wat hij gekry het, al die certificaten, al die goed, het staan daar achter opgestek. Dis nie sy legacy nie. Sy legacy is wat hy in my lewe gedoen het en die Here sê, ek en jy kan so legacy. So, as ek en jy ons lewens rondom integriteit bou, en ons bou integriteit in ons verhoudings en met ander mense, gaan daai voortleef van die een na die volgende generasie. En so gaan jy voortleef. Die derde belofte wat die Here vir ons gee, is, jy sal beloon word in die hiernamaals. As jy met 'n lewe van integriteit lewe, sal jy beloon word in die hemel, in die lewe hierna. As ons hierdie gedeelte in konteks lees, dan sê Jesus vir ons, dit is wat God eendag vir ons sal sê. Matteus 25 vers 21, hy sê, die eienaar het hom geprys en gesê, uitstekend, jy is 'n voortreffelike slaaf, een op wie ek kan staat maak. In die kleine het jy jou betroubaar bewys. Daarop gaan ek nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou. Kom vier saam met my fees. Fokus net gou vir 'n oomblik op daai in die kleine. In die klein dingetjies. Baie keer dink ons om 'n groot beloning te kry, moet jy groot goed doen. Jy moet in die groot goed getrou wees. Die woord sê nee, om 'n groot beloning te kry is om in die klein goedjies met integriteit te lewe. Daardie klein dingetjies in jou lewe. Vraag wat ek jy wil vra. Kan ons gou persoonlik raak? Up close and personal. Kan ons gou up close and personal raak? So hoe vorder jy met jou integriteit in die klein dingetjies in jou lewe? Want dis die vraag wat ek myself ook moes vra. Jy weet, hierdie saligsprekinge konfronteer my ook. Die Here het vir my die teks gegee vir hierdie reeks. So of ek al hierdie goed in my lewe regkry of nie, dis die woord van die Here. So hy konfronteer my ook met dit en ek moet gekonfronteer word oor dit en sê, "Joe, Dawie, is jy op trek met dit?" So ek het myself dieselfde vraag gevra. En ek is nie altyd so getrou in die klein dingetjies nie. Ek is nie altyd het ek so baie integriteit nie. En ek sal dit sê vandag en ek vra vir die Here om my te help, maar ek wonder of jy altyd integriteit het in elke klein dingetjie in jou lewe, want dis die goed wat opstek om iets groots te maak. Ek dink soos ons vandag hier sit, en dis wat ek probeer sê, ek dink soos ons vandag hier sit, kan elkeen van ons 'n baie lang lysie maak van die klein dingetjies in ons lewe, wat ons nie altyd soveel integriteit voor het nie. En ek dink as ek vir jou moet sê, kom ons sit dit bietjie op die screen, daai goedjies, dan dink ek jy gaan sê, nee, ek wil dit regtig nie op hierdie skerm sê nie. Ek wil, dis nie goed wat ek wil hê mense moet sien nie, veral nie my sitiegroeplede nie. Oké, okay, vir al nie die mense wat in my reis sit nie, jou familie weet dit dalk heel waarskynlik, maar die ding is, dit is nie wat ek op die bord wil hê nie. Ek is skaam oor dit, ek is jammer oor dit. Ek dink ons allemaal is in daai spasie vandag. Niemand kan vandag hier staan en sê ons het 'n flawless track record nie. Maar weet jy wat staan in die kantlyn van daai lysie? Die kantlyn van daai lysie wat jy vir jou maak met alles. Daar staan Jesus Christus het ook hiervoor gesterf. En besef jy, dat al die goed wat jy gesukkel het, al die goed wat jy nie altyd soveel integriteit het, en wat jy nie so getrou is altyd het nie, besef jy, dat Jesus kan jou help met dit. Vanoggend kan die oggend wees, wat die Here jou kom help om die blaadjie uit te sorteer, en met 'n vars nuwe clean slate te begin. Jesus se bloed het oor rooi, in rooi oor die goed geskryf, en gesê, ek het klaar ook vir hierdie betaal. Jy hoef nie skaam te wees nie. Jy hoef nie vasgevang te wees nie, jy hoef nie gevangene van hierdie goed te wees nie. Jy kan vrykom van dit, jy kan 'n proses begin om anders te lewe, en ek kan jou vandag help, maar wat jy moet doen, is jy moet dit bely vandag voor my as 'n sonde, en jy moet jou bekeer van dit, jy moet repent daarvan. Hy sê, hy wie sy sonde bely en dit laat staan, sal gered word. Dit laat staan en repent. En as jy na die Here toe kom met so hard vandag, dan sê die Here, ek is bereid om jou te vergewe en ek is bereid om jou nog 'n kans te gee. En ek is bereid om jou clean slate te gee. En weet jy wat? Ek gaan jou beloon in hiernamaals. Ek gaan jou beloon. Elke woord, elke daad, elke gebed, al is dit hoe klein wat jy met integriteit doen, bou op en die Here sê, ek self gaan jou beloon. As ons kinders van die Here is, gaan ons nie eendag daarbo staan en baie kinders van die Here dink dat jy gaan eendag ween, jy gaan as jy doodgaan, gaan jy nou op 'n plek wees waar die Here gaan besluit, gaan jy hemel toe of gaan jy hel toe? Nee. Romeine 8 vers 1 sê daar's geen veroordeling meer vir hulle wat in Christus Jesus is nie. Die hofsaak is verby. Dis aan die kruis van Jesus uitgesorteer gewees. Jy's vrygespreek, jy's vrygemaak. En as jy in daardie verhouding aanhou met Jesus en groei, as jy sterf, as jy sy kind, daar is nie weer 'n proses wat gaan besluit gaan in hemel of hel toe nie. Vir die kinders van die Here is daar een ander proses. En dit is die wit troon oordeel. Dis die oordeel waar die Here ons gaan beloon vir ons werke of die gebrek daaraan.
En dit is waar oor dit gaan. So ons gaan by eindelijk soos 'n goddelike prysuitdeling wees hier vandag. En die Here gaan vir ons toekennings gee of nie, vir ons gelewe het of nie. Nadat jy doodgaan is, gaan dan nie uitsluitsel kom van, gaan ek nou hemel of hel toe nie. Ons kan geloofsekerheid hê. Jy kan seker wees, jy is gered. Romeine 8 sê, die gees van God getuig saam met jou gees, dat jy kind van God is. Dit is nie soos ander gelowe wat jy in die einde nog wonder, gaan ek okay wees of nie. Jy kan dit weet. Hy sê, dit kan jy weet, omdat dit daar geskryf staan. So, hoe lyk so lewe? Hoe lyk so lewe? Hoe kan ek en jy prakties 'n lewe van integriteit begin lewe? Hoe kan ons, as ons na die drie beloftes kyk, hoe kan ons ons lewe anders begin leef, sodat hierdie beloftes in ons lewe realiseer? Ek gaan vir jou 'n paar praktiese goeders noem, en ek dink David het begin daarmee, en hy gee vir ons 8 eienskappe van 'n lewe van integriteit. En ek gaan daarom nou nie die 8 eienskappe doen nie, so maar nou nie daar worry nie, ek gaan nou net vir jou lees. Goed. My tyd is altyd te min op 'n Sondag. Ek verstaan nie wat gaan aan nie. Het jy al gesien hoe lank kan 'n halfuur wees en dan kort kan 'n halfuur wees? Anyway, of 'n 40 nie. Ek het Psalm 15 vers 1 tot 5. Hier sê Dawid, hier's 8 eienskappe van 'n lewe en ek het hom vir jou, kan ons gou-gou net een aangaan asseblief? Laat die vers toe. Ja, ek het vir julle dit daar ingesit sodat die nommertjies is nie 'n oorspronklike teks nie. So dis daarin dat julle kan sien die 8 goed. So Dawid sê, hier's 8 eienskappe van 'n lewe van integriteit en julle ouens, dit is praktiese goed. Dis nie verskriklike filosofiese, teologiese, eri-feri goed nie. Om 'n lewe van integriteit te lewe is 'n praktiese lewe. So, eerste een daar sê, wel, 1 tot 5 sê, Here, wie mag dit waag om in u teenwoordigheid te kom? Wie mag woon op die heilige berg? Hy wat onberispelik lewe, number one. Onberispelik is 'n ander woord vir integriteit. Hy wie met integriteit onberispelik lewe en doen wat reg is. Met 'n nommer 2 opregte hart die waarheid praat. 3 nie sy medemens belaster, hom benadeel of hom kwaad praat nie, van hom kwaad praat nie. Die 4de een van wat die wat aanhou Sondag verfoei, is 'n oulike woordjie daai verfoei, dit beteken jy meng nie met daai ouens, jy hou nie aan saam met hierdie mense vlerk sleep nie. 5 hulle eer wat die Here dien. 6 die beloftes gestand doen, jou beloftes gestand doen selfs tot jou eie nadeel. As iets beloof het, dan doen jy dit. Nommer 7 nie geld op rente uitleen nie. Nommer 8 nie omkoopgeld teen onskuldiges aanvaar nie en dan sê 'n mens wat so optree sal vir ewig staan. Wil jy 'n standvastige lewe hê? Wil jy gelukkige, welgeluksalige lewe hê? Dan sê die woord van die Here, dan moet hierdie kwaliteite van integriteit deel van jou lewe wees. En soos ek elke Sondag sê, is ons kan dit nie sonder die Heilige Gees doen. Hierdie is nie self-improvement nie. Jy gaan sien, jy gaan sukkel, jy gaan opstaan en val solank jy dit self probeer doen, maar as die Heilige Gees dit van binne af begin dryf, dan gaan jy verandering in jou lewe sien. So, ek wil by David aansluit en ek wil so 'n paar kies vir jou noem vandag. Ek gaan nie lank daarop wees nie, ek gaan vandag wees, want ek dink is goed wat jy ken, maar ek dink nie ons kan oor integriteit praat sonder om hierdie goeters te noem nie. So, hoe kan ek in jou lewe van integriteit bou? Ek het vir jou die 5 beste Bybelse maniere gegee om 'n persoon van integriteit te word. Dis die beste. Daar's baie, maar dis die beste. So die eerste ene is kom jou beloftes na. En hierdie het ek gebou op grond van wat ek baie keer vandag sien in die kerkwêreld, wat ek sien in die wêreld waarin ons lewe. As jy persoon van integriteit wil word, kom jou beloftes na. Spreuke 25 vers 14 sê, soos donderweer en sterk wind wat geen reën bring nie, soos 'n persoon wat baie beloof, maar niks waar maak nie. Dis interessant, nie? Mense van integriteit hou hulle woord. Mense van integriteit doen wat hulle gesê het hulle gaan doen. Mense van integriteit is daar as hulle gesê het hulle gaan daar wees. Mense van integriteit, as hulle committee tot iets, dan voer hulle deur. Mense van integriteit, as hulle sê, kan op hulle reken, dan kan jy op hulle reken. Dis wat die woord van die Here hierso sê. Mense wat nie integriteit het en sê, soos hierdie wolke en hierdie wind en hierdie weer, wat lyk, hier kom 'n verskriklike reën. Onthou julle, ons het dit na die afgelope paar keer gesê, hier kom 'n verskriklike reën en dan gebeur daar niks nie. Sy het so lusmakertjie en dan gaan hy verby. Dis hoe mense is wat nie integriteit het nie. Hulle raas en hulle blaas en hulle sê al die regte goed op die regte tyd en alles, maar op die einde van die dag is daar niks wat gebeur nie. Dis net klomp leë beloftes. So watter beloftes het jy aan mense gemaak wat jy nie nakom nie? Watter beloftes in jou lewe moet jy gaan nakom ter wille van jou integriteit? Dalk vandag as jy uitstap, dalk aan God, dalk het jy geestelike belofte gemaak. Here, as jy dit vir my doen, beloof ek, ek sal dat doen. Dalk is dit 'n belofte teenoor jou familie, dalk is dit 'n belofte teenoor jou kinders. Navorsing bewys vir ons dat die nommer 1 oorsaak van bitterheid in kinders is beloftes wat gebreek word.
Soos ek en jy een persoon van integriteit wil wees, dan moet ons het doen en deurvoer, selfs al voel ons nie meer lust daarvoor nie. Wat jy dit nou in die heat of the moment beloof. Want dan soos jy dit nou bykie begin afweer, nadruk, en soos, ek voel nou nie meer so lust om het te doen nie, selfs al is jy nie meer lust nie, selfs al die situasie verander van dat jy dit beloof het, selfs al gaan dit jou nou meer kost as wat jy gedink het, dit gaan kost toe jy dit beloof het, selfs al gaan dit tot jou nadeel wees om het te hou, dan sê die woord van die Here, dit is wat een persoon van integriteit doen. Soos ek sê, dis net die Heilige Gees wat ons kan help. Dis wie God is. Hy is nogal iemand wat sy beloftes hou. Hy het sy belofte gehou tot die dood van die kruis. Dis wie hy is. En dis wie hy wil hê ons moet wees. Die tweede ene, en dis 'n baie praktiese een. As jy op Bybelse manier, as jy 'n persoon van integriteit wil word, en ek sien hier, dis betaal jou rekeninge. Betaal jou rekeninge. Hoor dat sê daar is ons Psalm, en jy is dalk verbaas om dit in die huis van die Here te hoor vandag. Maar Psalm 37 vers 21 sê, mense wat sonder God leef, leen geld by ander, en voor jy nou self doodskrik, hy gaan daarom aan, hy sê, maar betaal dit nooit terug nie. Mense wat sonder God leef, leen geld, en hulle betaal dit nooit terug aan ander mense nie. Jy sê dalk en jy dink, ach, dit is nou nie 'n big deal nie, hulle het in elk geval baie geld, hulle gaan dit nie mis nie. Weet jy wat is vir die Here 'n big deal? Besef jy dat dit vir die Here 'n big deal is? En ons noem hierdie finansiële integriteit. Dit is vir die Here belangrik dat ek en jy finansiële integriteit sal hê as sy kinders. Die Bybel sê oor en oor dat hoe jy jou geld gebruik, toets die vlakke van integriteit in jou lewe. Spandeer jy meer as wat jy maak en jy kan mense nie terugbetaal nie, dis 'n gebrek aan besigheids- of finansiële integriteit. Leen jy die hele tyd en jy weet jy kan nie terugbetaal nie, dis 'n gebrek aan integriteit in jou lewe. So die woord van die Here is duidelik vir ons, betaal jou rekeninge, betaal jou lenings, betaal daai kredietkaarte af, betaal jou belasting. Die woord van die Here sê, gee die keiser wat hom toekom, sê Jesus, en gee God wat hom toekom, ek sal nou daaroor praat. Gee die keiser wat hom toekom. Een oom het een keer vir my gesê, ja, maar die Bybel sê nie, jy moet hom bederf nie. Dis wat die woord van die Here sê. Sê ek, ja, hy sê dit nie, ja. Ok, so kom ons vergeet dit. Gee die keiser wat hom toekom, nie. So die woord van die Here vir ons sê. Sê, ja, maar hulle mors dit, hulle gebruik het nie vir die regte goed nie. So wat? Die Here sê, jy moet doen wat reg is, sê die woord van die Here. En as jy dit gedoen het, dan is hulle accountable aan God met wat hulle daarvoor doen. Nie jy nie, jy het reg gedoen. Dit is nie vir jou om te besluit, hulle doen nie reg of nie, so ek sal besluit hoe ek het wil gee of nie. Nou dodge ek al my taxes en al daai goed. So die derde Bybelse beginsel, Bybelse manier hoe ek en jy persoon van integriteit kan word, en hier is 'n groot een, is dat ek en jy sal weier om te skinder of saam te skinder. Waarom te skinder of saam te skinder? Nie is verhoudingsintegriteit. Dat ek en jy nie saam met die een groep ietsie sal praat, en dan gaan ons en ons gaan praat by 'n ander groep, weer heeltemal die teenoorgestelde, en ons gaan maak hierdie groep sleg, wat ons nou net saam mee gepraat het, in die eerste plek, en gaan praat heeltemal iets anders nie. Dat ek en jy nie iemand jening om die mond sal smeer, en net daarna gaan sê hulle sleg by ander mense nie. Of iemand anders sê, hoe wonderlike vriend is hulle, en hoe lief is jy vir hulle, net daarna dan gaan vertel jy vir die ander, hoe terrible mense is hulle nie. Dit is nie verhoudingsintegriteit nie. Hoor dat sy Spreuke 11 vers 13, hy sê, iemand wat skinderstories loop en versprei, lap ander se geheime uit. Een man met integriteit of een vrou, vrouens jy is nie of te hoek nie, hou een geheim vir homself. Hou een geheim vir homself. As iemand naar jou toe kom en sê, hoor jy so, het jy gehoor van dit en dit, vertel my bykie meer, dan sê jy, ja, kan jy geheim hou? Dan sê jy, ja, dan sê jy, ek ook. Dit is die makkelijkste manier hoe jy dit doen. Ek ook. Ok? Het jy geweet, as mense sekere goeder steel, as mense goedere steel, en ek het nie die goed gesteel nie, maar ek weet as gesteelde goedere, en ek help om die gesteelde goedere te versprei en te verkoop, is ek net so skuldig in die oë van die wet, as die persoon die goed gesteel het. So as ek nie die story opgemaak het nie, of die story uitgedink het nie, is ek net so skuldig as ek die story, die gesteelde goedere loop en versprei oral as die persoon die story opgemaak het. En dis wat die woord van die Here vir ons sê. Elke keer as ek en jy skinder, verloor ons integriteit. En ons benadeel ons geestelike lewe. Spreuke 10 vers 18b sê, hy wat skinderstories versprei, is 'n dwaas. Wie wil hier sit vandag en weet jy is stupid? Ek dink nie een van ons nie. Wil weet ek is 'n dwaas, ek is dom. Dis wat die woord sê, is 'n dwaas, 'n fool, sê in Engels. Die woord van die Here sê, as jy skinderstories loop en versprei, is jy dom. Jy is stupid om dit te doen.
Nie ek nie. Moenie my uitmail vir my na die tyd stuur nie. Dis wat die woord van die Here sê. Maar julle, as ons ernstig hier oor is, dis vir my ongelooflik belangrik. Dit hoort nie onder kinders van die Here nie. Dit hoort nie in 'n gemeente nie. Dit hoort nie in die kerk van Jesus 'n geskinder nie. En 'n gekwaad praat en kwaad steek en mekaar beswader en sleg sê en agteraf fluister veldtogte en campaigns en verskeie agendas wat gevoer word en al daai goed nie. Dit kan nie in die kerk van die Here wees nie. Dit kan nie in ons verhoudings wees nie. Dit hoort nie so nie. Die Here se hart is dat ons mense van integriteit sal wees en dat ons hierdie goeie sal uitroei met wortel en tak. Die tweede laaste een is die beste Bybelse manier hoe ek en jy 'n persoon van integriteit kan word, is deur getrou te gee. Om getrou te gee. Getrou finansiëel te gee. En ek weet, baie mense hou niks daarvan as ons hiervan praat van die bo af nie. As ons praat oor gee en oor finansies en generosity en so aan, dan is daar baie mense wat sê, dit is nie iets waar mense moet praat nie. Dit moet glad nie hiervan bo af gesê word nie. Maar weet julle wat is die ironie? Dit is gewoonlik die mense wat nie getrou gee nie, wat 'n probleem het daarmee as ons hiervan praat, van hier vooraf. Die mense wat getrou gee en gehoorsaam is en generous is, is gewoonlik die mense wat nie 'n probleem daarmee het nie, wat okay is daarmee. En die ander realiteit rondom dit is, Jesus het baie meer gepraat oor finansies en gee en generosity as wat hy selfs gepraat het oor die hemel en die hel. Gaan kyk daarna. Hy het baie meer daaroor gepraat. En as hy daaroor gepraat het en gevoel het dis okay, dan dink ek dis reg om soms ook van die bo, nie altyd nie, nie heeltyd nie, maar soms is dit belangrik om oor hierdie beginsels van integriteit te praat. So ek het baie keer al gesien, almal van ons het 'n varkie in ons hartjie. En ons goeters wat partykeer maak dat daai varkie uitklim, net die taxi ry voor jou in, mense beledig jou, wat ook al, dan klim die varkie uit. Maar ek dink is soms goed dat hy uitklim, want dan wil die Here met daai varkie in jou lewe deel. So as jou varkie uitklim vandag, as ek oor hierdie goed praat, dan is dit miskien ook die varkie wat die Here wil deel mee in jou lewe. En vir jou sê, dit gaan oor generosity en giving en selflessness. Dis miskien ook dit wat die Here vandag wil doen. Maar terug by die punt, het jy geweet dat die Bybel leer ons, dat die gee van jou tiende is 'n toets van integriteit. Die gee van jou tiende is 'n toets van integriteit. En een manier waarop die Here jou integriteit toets, is deur die gee van jou tiende. Hoe werk dit? Die Here vra indirek vir jou deurde. Die toets wat jy kry is ek regtig die belangrikste in jou lewe? Is my werk, my koninkryk regtig vir jou so belangrik soos jy sê? Vertrou jy my regtig met jou finansies? Is ek regtig in beheer? Is dit regtig myne? Is jy regtig 'n rentmeester? Of is jy eintlik maar 'n eienaar van dit? Of is ek die eienaar en jy die rentmeester? Want waar ook al jou finansies die sterkste invloed is, dit tot vir jou die heel belangrikste is. Hoor wat sê Jesus in Matteus 6 vers 21. Hy sê, onthou, daar waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. As jy sê jou hart is by God en sy werk en sy dinge, dan sal jou skat ook daar wees. Maklikste om dit uit te figure is om te gaan kyk waar jou skat is, want dit is waar jou hart is. En ek het rarig op my hart gedruk gevoel om dit vandag vir ons as 'n gemeente te sê. As mense vir my sê iets is belangrik, kan sê ek, goed, wys my jou bankstaat, wys my jou skedule. Daar waar jou tyd en jou geld heen vloei, daar sal jy die gouste sien wat so die heel belangrikste in jou lewe. En moenie sê God is belangrik as daar nie een van daai goed na daarna toe vlou nie. Hoor wat sê God self hier oor Maleagi 3 vers 8 tot 10. Hy sê, sê nou vir my, is God wat praat, hy sê, sê nou vir my, is dit reg om van God te steel? Natuurlik nie, maar tog steel julle van my. Hy sê, moet nou nie so verbaas lyk en vra, wanneer het ons van u gesteel nie? Waar is die tiendes en die dankoffers wat julle moet bring, sodat die gemeente die mense wat dit nodig het, daarmee kan versorg? Dit is die rede waarom dit so swaar gaan met julle, want die hele volk is besig om van my te steel. Bring julle volle tiende na die tempel se stoorkamers toe, sodat daar genoeg kan wees om die wat nie vir hulle self kan sorg nie te help. Probeer dit en kyk wat gebeur. As julle dit doen, sal julle sien dat julle my hande wat agter my rug vasgemaak was, losgemaak het. En dan sal ek weer vir julle kan sorg na die beste van my vermoë. Dit is 'n toets, maar is ook 'n belofte wat die Here vir ons gee. Baie keer sê iemand dalk vir my, Dawie, dis 'n Ou-testamentiese besigheid. Dis 'n Ou-testamentiese beginsel. Dit is definitief Ou-testamenties, maar besef jy, Jesus Christus het hierdie Ou-testamentiese beginsel reinforce. Hy het dit nie net gereinforce nie, of herbevestig nie. Jesus het hierdie beginsel geamplify. En die ou tannetjie wat in die tempel instap en in twee oortjies ingooi, sy gooi daar 10 sent in, toe sê Jesus, hierdie is haar alles. En dit is ook reg so. Hy sê nie, nee, jy weet die 10, hy sê, dis nie 'n tiende nie, dis haar alles, and that's fine. Wie se gesig is hier op? Die keiser se gee
Die keizer wat om toe kom, gee God wat om toe kom. Dat is wat die woord van die Here vir ons sê. Jesus sê in die Nieuwe Testament, gaan het oor jou hart. Dat is wat hy met die oud tannetjie probeer illustreer. God het die blymoedige gegewe, lief nie, hy dwang nie in die Oud Testament. Ja, was dit hy dwang uit en is wette en regulasies. Nieuwe Testament gaan het oor blymoedige gegewe wat God lief het, wat uit sy hart uit gee. Ek sê baie keer vir mense, jy kan gee sonder om lief te hê. Maar jy kan nie lief hê sonder om te gee nie. Regte liefde gee. Regte liefde sit daai saad in die grond van tyd en van effort en van moeite en van ag alles. En dan sê die woord van die Here, dan sal ons oes op die regte tyd. So Jesus kom amplify die beginsel. Hy kom vat dit nie weg nie. Hy sê maar dit gaan nou oor die hart, dit gaan nie oor 'n religious ding nie. Dit is baie maklik om vir God net 'n check te cut en te gee. Maar God het die blymoedige gegewe lief en hy het meer as dit het hy lief en ek voel dit is 'n belangrike stap van integriteit om getrou te wees hierin. Dis 'n hartsaak. En laastens waarmee ek afsluit is, as ek en jy werklik waar 'n persoon van integriteit wil word, dan moet jy jou beste doen by jou werk. Kan ek oor jou werk, die plek waarin jy môre gaan, kan ek met jou daaroor praat vir 'n oomblik? Hier is besigheidsintegriteit. Doen jy jou beste by die werk of doen jy net die nodigste by jou werk? Doen jy beste by jou werk of doen jy net die nodigste by jou werk? Doen jy die bare necessities, as jou baas in die omgewing is, dan doen jy net so 'n bietjie window dressing, dat het reg lyk. Sommige van ons werk hard as die baas in die omgewing, as die supervisor in die omtrek kom, joh, dan is jy aan die gang. Maar die rest van die tyd, knip jy so 'n bietjie eieltjie, jy staan in die staaf kombuis en skinder oor die rest van die mense wat nie daar is nie, jy speel solitair op jou rekenaar, jy vat van die kantoor skryfbehoeftes huis toe, is Facebook op jou foon, vat baie, baie lang breke, maar net so dat jy nie op die radar kom en iemand uitvind nie, hoe hangel om so, dat niemand achterkom, jy is besig om dit te doen nie. Dalk is dit weer eens vir jou niks nie. Jy sê, ach, allemaal doen het. Vir God is dit 'n major ding. Vir God is dit ongelooflik belangrik as dat jy, as jy vir 'n vol dagse werk betaal word, dat jy vir 'n vol dagse werk sal lever. As jy vir 'n half dag betaal word, dat jy half dagse werk sal lever, is vir God ongelooflik belangrik. Dit maak vir hom saak. Spreuke 18 vers 9 sê, kyk hier, ek weet, ek dink nie hoeveel ooit hierdie vers gesien het nie. Wie laat kom by die werk, vroeg loop, baie rondloop, lang teetye neem en afskeep werk doen, bewerk sy eie ondergang. Hy kan sy werk verloor en sy familie kan ly. Ek dink ek doen thumbsucking vanoggend as ek praat hier oor die woord van die Here is duidelik daaroor. Almal anders doen dit daar, wie regtig get a life. Hy buite die kerkwêreld doen almal dit maar. Nie Christene nie. As jy 'n volgeling van Jesus is, dan doen ons dit nie. Dan verwag die Here dat ons besigheidsintegriteit sal hê by die werk. In die klein dingetjies integriteit sal hê wat opstek en groot word. Efesiërs 6 vers 6 sê, moenie net hard werk as jou baas vir jou kyk om in sy goeie boekies te kom nie. Jy het nie geweet die goed staan in die woord nie, nee. Werk liewer hard omdat jy aan Christus behoort. Daar's die motivering van die hart, sien jy? Jy aan Christus behoort en doen wat God van julle vra so goed as wat julle kan. Julle werk mos nie eintlik vir mense nie, maar vir die Here. Laat dit straal uit alles wat julle doen. As jy 'n volgeling van Jesus is, dan is jou baas nie jou baas nie. Dan is God jou baas. Dan werk jy vir hom. En of mense dit goed nou raak sien of nie raak sien nie, God sien dit raak. En hy sien hoe jy werk en wat se kwaliteit werk jy lewer. En as ons mense van integriteit wil word, is die manier waarop ons werk en werk toe gaan vir God ongelooflik belangrik. Ag, so ek sluit af. Ek het baie gesê vandag, maar ek bid dat iets van hierdie jou hart sal stir vandag. As jy vandag wil opsaai, as jy bereid is om met 'n rein hart te begin lewe, as jy bereid is om vandag te sê, ek wil 'n man of vrou van integriteit word, dan is die beginpunt van so 'n lewe om te erken. Here, ek het nie noodwendig 'n lewe van integriteit gelewe nie. Ek het in sommige van hierdie areas van my lewe nie met integriteit gelewe nie. Daar was nie integriteit. Soos ek nou gesê het, Here, daai lysie is lank. Dit is die beginpunt. Ons moenie net aankarring nie. Here, die lysie is lank. Dit is my lysie wat ek vandag vir u gee.
Here, ek het nie my beloftes gehou teenoor mense nie. Here, ek is nie iemand wat my rekeninge betaal het en mense dood. Here, ek skinder, ek het nie getrou gegee nie. Here, ek doen nie my beste by die werk nie. Daar is soveel ander goed. Here, ek skinder en ek kwaad, ek praat kwaad en ek is achteraf en Here, ek is fake en ek fake it till you make it basis. By die city groep en in die kerk en oral by mense probeer ek mense beïndruk. Here, ek het my lewe gekompartementaliseer. Ek het hierdie segmente ingebou. Ek is iets anders by die kerk as wat ek by die werk is. Ek is iets anders by die werk as wat ek is op 'n Vrydag aand in die kuierplek. Here, ek het hierdie verskillende lewens. Ek het 'n dubbel lewe. My hart is dubbel, trippel, viervoudig vandag. Dis nie 'n geheel voor u vandag nie. Dis die beginpunt, julle. Jesus praat met ons hier oor dat hy ons harte kan kom rein maak en op 'n pad kan sit van integriteit. Baie van ons het ingekoop in die Titanic mythe in. Die Titanic was die eerste skip gewees wat hulle gesê het is werklike onsinkbare skip. Hoekom? Want hulle die onderste deel van die skip het hulle in kompartemente verdeel. En gesê, selfs al kry die een kompartement of selfs al kry die skip nok, sal kry hy gate of word hy geskrap, daai kompartement waar dit is, ons kan hom afseel. En ons kan die water al binne, ons seel het af en die rest van die kompartemente kan oop wees en so kan ons aanhou op cruise control wees in die skip. Ons kan aanhou voortstoom. Maar op die einde van die dag bly gat in 'n skip, 'n gat in 'n skip. En die Titanic het gesink. En baie van ons dink, dis okay, ek kan noks vat in sekere areas van my lewe. Ek hoef nie integriteit te hê nie. Ek kan skrape kry, ek kan water vat daar, kan dit net kompartementaliseer. Daai is 'n nagmerrie. Maar die res is okay. Die skip gaan sink. Eventueel. En die Here is vandag hier en hy sê, daarom het jy 'n redder nodig. Daarom het jy iemand nodig om jou te help met dit. Wil jy nie vandag vir die Here sê, help my asseblief nie. Ek gaan nie vandag glo dat een van ons wat hier sit kan sê, ek is okay nie. Hier is nie een nie. Al moet ek het nou vandag self sê. So ek gaan eers vra dat jy hande op sal steek nie. Ek wil net vra dat jy eerlik sal wees vandag met jouself en met die Here. Here, dis waar. En meer as dit net sal identifiseer wat dit is. Want voordat die Here jou kan help, moet jy erken dat ek het help nodig. Die Here kan die reddingsboei uitgooi, maar jy moet hom vat. Kom, ons sluit ons oë. Here, hierdie is 'n swaar topic, is 'n heavy topic. En alhoewel ek probeer het, Here, om dit dalk op 'n meer ligte manier aan te bied, Here, is die beginsels waar ons praat baie diep en swaar. Want hierdie is vir u astronomies belangrik in ons lewe. As ons u wil sien in ons lewe, as u wil sien werk, Here, as ons u krag wil sien, as ons u teenwoordigheid wil sien, as ons u wonderwerke wil sien, as ons u wil sien in ons lewe, gaan ons 'n rein hart moet hê, ons gaan 'n backstage pass moet hê. En ek bid vandag, Here, dat u vir ons sal help om te identifiseer waar ons besig is om water in te vat, waar ons gekompartementaliseer het, waar ons fake was. Here, het met my kom praat. En Here, ek moet vandag sê, as ek na al hierdie goeders kyk, dan is ek eerlik vandag, Here, dat ek in baie van hierdie areas ook ver tekort skiet. My hart is op u gerig onverdeeld, Here. Ek probeer nie altyd skinder of saamskinder nie, maar soms doen ek dit, Here. Ek probeer altyd my rekeninge betaal, maar soms doen ek dit ook nie, Here. My begeerte in my hart is, Here, om in elke opsig van my lewe u volheid, maar soms kry ek dit ook nie reg nie. As die pastor van hierdie gemeente sukkel ek ook partykeer, Here, maar ek bid dat u my help dat my hart op u verdeel sal wees. Ek bid dat u elkeen van ons help dat ons harte op u gerig sal wees. Dat die oriëntasie van ons harte u sal wees en ten spyte van die goed wat ons soms foute inmaak en sukkel mee, dat u kan kyk na ons en sê as 'n man of vrou na my hart hierdie. Dat ons daai reddingsboei vandag sal aangryp. Sal sê help my Here as ek hier uitstap om anders te lewe, rein van hart te wees. Ek gaan u nie in my lewe sien of in u naamals nie. As ek nie rein van hart is nie. Wil jy nie vandag vir die Here vra om jou hart te kom reinig nie? Wil jy nie vandag vir die Here vra om jou hart te kom realign nie? Wil jy nie vandag vir die Here vra dat Heilige Gees totaal en al weer vir jou kom oorneem in jou lewe nie? Here, ons het U so nodig. Skep in my rein hart, o God, sê Dawid in Psalm 51. Vat nie die Heilige Gees van my al weg nie. Gee my weer die vreugde van die Heil. Wil jy dit nie dalk vandag bid nie? Wil jy nie in die oomblik met die Here reg maak nie? Maak nou reg met die Here. Psalm 95 sê hy, God laat hom soek, laat hom vind deur die wat hom soek.
Die tijd is nou. Heere, ek bely dit. Heere, ek het U nodig. Heere, ek wil anders begin lewe. Oh, create in me a clean heart, oh God. Bely die ding voor die Heere vandag as 'n sonde. Noem hom wat hy is, hy is 'n sonde. Amartia is die Griekse woord vir sonde. Heere, ek het die merk gemis, is wat dit beteken. Ek het hom totally gemis. Bely dit, Heere, ek het U vergifnis nodig. Maar Heere, ek maak 'n commitment om myself te bekeer en om te draai, Heere. 180 grade draai, maar ek gaan dit nie sonder U kan doen nie. Precious Jesus, help me. Heere Jesus, help my vandag as die gebed voor U opgaan. Dankie dat U dit nou in die Gees kom doen. Dat U kom vat uit die Here se hand uit, nie vergifnis, vryspraak, 'n vars begin, 'n totale nuwe oorneem van die Gees van God. Dis ons gebed, Here. Ons sê amen en amen. Mag Here jou seën. Mag jy 'n goeie dag verder hê. Mag ons lewens van integriteit begin lewe. Lekker middag vir julle. Sien julle vanaand, Upper Room is hierso. Welkom by die familie begin vanaand. So almal wat deel word van ons familie, amptelik, jy kan nog na die diens registreer. Ons kry mekaar 6:00, wel 4:45 vanaand, kry ons mekaar. Welkom by die familie. Be blessed, mag hier jou seën. Ons is hier voor as jy wil saam bid of net gebed nodig het.